Goed, nou Andrew, dan is dit nou jou beurt. Nou, voordat ek het vir Dani Ikerman gevra met 'n boodskap stuur, nou ek het 'n klomp goeders wat ek hoor wou sê. Toe stuur hy nou vir my voicemail. En toe sal ek nou luister daardeur, dit is 'n hele 6 minute lang. So alles wat ek wou sê het hy nou by mekaar gevat, en dan wil ek sommer nou dadelik sê, as hy sê, ek praat namens my en Marita, dan wil ek ook nou sê, hy dink hy praat net namens julle. Ons wil, as ons luister daarna, dan wil ek vir jou sê, jy kan nou maar meeste van ons en almal wat jou ken se name daaronder byvoeg. En sê, dis hoe ons dit, maar ek wil net een storieetjie, Ernster het, Dave, huldeblad of 'n ding gekry, en daar het ek 'n storieetjie gelees, want Andrew was altyd vol dinge. Ek kan nie al die grappies vertel nie. Maar, nou, 2 goedjies wat ek wil net eers sê, die eerste dag wat ek hom toe nou ontmoet, gaan open ek by die skool. Nou, Andrew, het ek later agtergekom, kan eintlik baie gesels, maar as dit nou vreemd is, dan is hy nogal redelik stil. Nou het ek geopen daar, en hy vra my ek moet tee drink, nou drink ons tee, en het gaan rustig verby, en ek gaan na huis toe, en toe in die tooi. Hy vra my, jy, ek hoor jy toe by hom Andrew geopen, en ek sê, ja. Nou sê hy vir my, nou, ek kan baie praat, nee, julle ken my al, ek het nie nodig nie, as niemand iets sê nie, dan val ek die gat aan. Maar toe is nou nie so voorbeeld, nou sê hy, nou kom hy by hom Andrew, en Andrew sê, kom drink tee, sê, nou sit hy nou daar, probeer hy geselskap maak, nou sê hy, grootskool, sê nou, nee, groot net so. Dan vra hy iets, en toe aan Andrew net so kort antwoord. Hy sê, nou, weet nie meer wat om te sê nie, maar ek ken ook nie die man die mooiste. Hy sê, toe Andrew nou groet sê vir hom, kom drink weer tee, dan kan ons lekker gesels. Hy sê, maar ek kan nie al die gesels nie, maar hy sê, kan ons lekker gesels. Maar ons het ook gesien, as ons hom weer ken, dan kuier ons nou lekker. En ons wil net nou hier agter nou gaan lekker saam kuier. En nou die ander ding wat ek in die blaadjie lees, 'n rakker wat goed aangevang het, hy sal nou seker dit goed onthou, want hy vergeet mos nie goed nie. Van die juffrou wat die tombola goedjies by mekaar gemaak het. Nou die skoolwalle was, het houtvloer gehad, en dan kom die muise daar deur die gaatjies, as dit stil is, en een van die kinders vang toe 'n muis, en hulle toe die dooie muis mooi in 'n pakkie toegedraai, en vir die juffrou wat die tombola goedjies by mekaar maak gestuur. Maar die juffrou het nie die pakkie opgemaak, en dan staan, en 'n paar dae later, toe kon jy nie lewe in die klas. Totdat die juffrou toe die dooie ontbindende muis daar ontdek. En hy sê, sy het vir dae lank nie met hom gepraat nie, maar hy die kinders het vergeet. Nou ja, so ken ons ook ernstig, maar vol dinge. Nou, terwyl ons nou gaan luister na Dani se boodskap, het Duif nou sommer sulke uittreksels uit die boek wat hy so op die agtergrond gaan wys. Nou kom ons luister wat Dani sê, en dan kan ons nou maar soos by die Pinksterkerk, so tussendeur as Dani 'n ding sê, kan ons sê, ons stem. So kom ons luister na wat. Hier is sommer net interessant. Ek sien, oom Andrew kom sommer hier vanaf. Hy is gebore in Turfontein, maar hy het groot geword in Vogwel, laerskool, Vogwel. Toe was hulle tot Sander 6 nog laerskool. Ek onthou my pa het altyd, my oupa so vertel. Toe gaan hy gimmies toe vir 'n jaar, en toe sy mekanies, hy het toe klaar gemaak. In 1961, sy eerste skool was daar in die Trom, toe was sy rukkie daar, toe was sy selfs by Goudwes, en toe was sy by laerskool Vogwelruk, en toe kom hy terug daar in die Trom toe, en as ek nou reg uit die goedheid gelees het, 28 jaar, waarvan hy 20 jaar die hoof was. So, hy kom van hierdie wêreld af, en ek dink dis hoekom hy so spesiaal is, want hier kom ons net spesiale mense hier rond. Hier is iets in die water en die grond hier, wat dit net anders maak. En oom Andrew is nou die voorbeeld. Hy mag nie maar in Turfontein gebore gewees het, maar Carletonville het sy merk gemaak. So kom ons luister wat sê Dani. Liewe oom Andrew, vandag is hartseer dag, want vandag sê ons totsiens vir baie geliefde familielid in die Carletonville familie. Ons is bevoorreg om oom Andrew te sê hoe spesiaal hy is, terwyl hy hier is om dit te hoor.
Andrew is en was vir so baie mense 'n geliefde vriend of soos 'n gewaardeerde pa en ouma. Ons lewens sou soveel armer gewees het as dit nie was vir die kosbare invloed wat Andrew in ons lewens gehad het nie. Daar is so baie persoonlike herinneringe wat ek vandag kan deel oor Andrew, maar as gevolg van 'n gebrek aan tyd gaan ek probeer om kort te wees met die klem op probeer. Nadat ons in Oktober 1988 die beroep na Kaapstad aanvaar het, was Andrew die heel eerste lidmaat van die gemeente wat ons ontmoet het. Ek en Marita het met die beroep nie eers geweet waar Kaapstad is nie, maar die Here het geweet waar ons wil gebruik, amper 20 jaar lang. Ek onthou daar die eerste dag by laerskool daar met hom, so goed. Daai glimlag en eerlike hartlikheid waarmee Andrew ons gegroet het. Andrew se warmte, liefde en verwelkomende gesindheid het ons baie gou besef dat ons tuis gekom het tussen ons mense. Andrew, jou gesin is baie lidmate het 'n baie spesiale plek in ons harte en lewens gekry. Julle voel steeds vir ons soos familie wat net ver bly. Diegene van julle wat ons kan onthou, op die speelgrond van daai Tron Laerskool het Andrew my dikwels aan 'n koningin bylaat in, want baie mense het dikwels om hom saamgedrom. Kinders van verskillende ouderdomme het van oral oor die speelgrond gekom om net 'n omgeedrukkie en 'n liefdevolle glimlag by Andrew te kry. En dit was altyd verstommend hoeveel van die kinders en ouers se name om Andrew geken het. Die ferme maar sagte manier waarop Andrew die onderwyskorps, ouers en kinders gelei het, was my persoonlik baie opvallend. Ons het in die JVO as kultuurman 'n leidende rol gespeel het in die voortrekkerbeweging van Kaapstad. Die oprigting van die voortrekkertrein, die Hoek by Senatus, was die handewerk van kommandant Andrew Schoeman, sy offisiere en die span wat saam met hom gewerk het as kultuurleiers. Andrew het liefde en respek vir alle mense, maar veral is sy liefde opvallend vir mede-Afrikaners. Ek onthou nog hoe ek en Marita ons eerste geloftefees in Kaapstad 1988 saam met Andrew Jeanette in die voortrekkertrein saamgekuier het. Andrew se positiewe invloed was nie net in die skole tussen medeskoolhoofde sigbaar nie, maar ook hier in die gemeente waarom Andrew vir baie jare as leier ouder gedien het. Onthou so baie vergaderings waarom Andrew se wysheid ons gehelp het om nie 'n doodloopstraat of sirkel argumente vas te val nie, maar hoe hy duidelike rigting gegee het oor waar die Here wil hê ons moet wees. Andrew, jy het vir my en Marita altyd baie spesiaal gevoel. Wanneer ons met verjare voor die kerk kom staan het, om na ons hartroerende en mooi gevleelde woorde van gewense te luister. Ek het dink om het aan die moeder van die gemeente genoem. Baie lidmate kan saam met ons van soortgelyke ervarings vertel. Oor projekte wat ons saam aangepak het en deurgevoer het hier in die gemeente, sou ek lank kon praat. Die spanpoging bouprojek van die galery, die opsit van die afdakke waar die gemeente nou kuier, die golfdag om die Klavinava aan te koop, die vleiswerk vir die bazaar, veranderings om die kerkgebou meer funksioneel te maak, en dan veral die saambid en leidingssoek by die verandering van die bedieningspad in Kaapstad gemeente. Daar is nog baie meer. Wat uitstaan in dit alles, is dat ons dit saam met die Here en saam met mekaar kan doen. Persoonlik het Andrew vir my en ek glo baie van ons die voorbeeld gestel van 'n dienende leier. Ons het Andrew as leier graag gevolg. Dit was ook vir my voorreg om Andrew se lewe op 'n baie persoonlike manier te deel. Ons saam gekuier het en jy trots was op jou studies en die prestasies wat hy behaal het. Ons het saam gelag, want hy is 'n spitsvondige man met 'n fyn emosie. Ons was saam hartseer oor beproewinge, siekte en ongemak. En nog later het ons saam gehuil toe Jeanette oorlede is. Terwyl ons tye saam met julle familie is vir ons kosbaar en genoeg om 'n leeftyd lang te koester. Om my tot ziens die boodskap kan ek eerlik getuig dat Andrew nooit sy liefde vir die Here Jesus prysgegee om gewild of aanvaarbaar van mense te wees nie. Dankie vir die diep, onuitwisbare onthouspore wat ook Andrew, my en Marita en ook ons kinders harte vertrek het. Dit is moeilik om die effek van Andrew se nagedagtenis in Kaapstad gemeente en Kaapstad te meet. Maar in die ewigheid sal ons ontdek dat Andrew se menswees
diep spore getrap het in 'n wêreld wat baie groter is as wat ons dink. Daarom eer ons vandag die Here wat hom Andrew vir ons en aan hierdie wêreld geleen het. Ek sluit af die enkele woorde van een van ons groot Afrikaner digters, Jan F.J. Sonnier, in sy hulpblyk aan generaal De Wet. Stilbroers, gaan aan hom verby. Hy groet en is verlas. Daar is nog maar net een soos hy. Bekyk hom goed. Bietjie verder sê Sonnier dan, alles die oog verslag. Hy kyk nog vuur omhoog in jou, soos in sy Godse oog. Al stap hy kronk na en agterhand af, al klop die hart al flou, soos altyd is nog nou, elke stap en hartslag trou, tot in sy graf. En hierdie Ierman, jou kind, Suid-Afrika. Baie dankie, geniet hierdie fees. Andrew, ek wil hê oom moet gou hier voorkom staan, ons vir oom sing, en dan wil David net vir oom ietsie gee, en 'n laaste woordjie sê vir ons hier agter toe gaan. David, jy kan ook maar so lank vorentoe kom. Oom kan maar hier op die troon kom sit op hom. Oom hoef nie daar te staan nie. So net denk oom het hier, bring oom sy karretje en sit oom op hom. My ma is altyd, daai is die heerlikste soort ding. Want sy kan enige plek waar jy kom, kan jy op hom gaan sit. As hy kom nog so enkie. Nou ek dink oom moet so gaan sit, dat die gemeente vir jou kan sien. Daar is sommer net daar. Ja, nee, jy moet hom omkeer nie. Andrew sit op hom, dat oom vir die gemeente se kant toe kan kyk. Daar sy, sien daai ding in brieke alles, hy gaan nergens terheen. Daar sy. Ja, ons gespeel. Kom ons sing vir Andrew die seën toe, en dan gaan David so laaste woordjie hier hê, voor ons hier binne klaar maak. Kom ons staan, ons sing ons vra. Afskeid van jou as 'n geliefde lidmaat. 'n Lidmaat wat 'n pad geloop het in hierdie gemeente en deel was van hierdie gemeente familie. Oor dekades het ons saam aanbid, gedien en die Here se liefde uitgeleef. Sulke jare van getrou wat 'n merk in die gemeente se hart. Ons wil graag ons opregte dank en waardering uitspreek vir jou betrokkenheid, ondersteuning en getuienis deur die jare. Wat die Here hom ryklik seën, soos wat ons nou gesê het, vir die tydperk wat voorlê. En dat hy altyd met dankbaarheid sal terugdink aan 'n geestelike tuiste hier by die NG Kerk. Nie waar jy ook in die huwelik bevestig was deur dominees Leroux jare tyd. So, 'n lewe saam, 'n gesinslewe saam, en die liefde van die gemeente. Weet, ek moet net een staaltjie vertel, hy het vir Dewald probeer rugby speel, en Dewald val oor al 4 voet, al het hy net 2. Maar ek kan julle verseker dat, as hy hierdie tyd op jonk was Rassie Erasmus se job op gevaarlik gewees.
Andrew, namens die gemeente, ons graag die Bybel aan jou aandag. Ons weet, dis iets wat jy baie gebruik, dis die bron van die lewe, maar ook saam met die Heilige Gees, die krag, waar jy 'n nuwe fase in jou lewe deurgaan, en waar hy sal krag gee, en die rigting gee waarmee jy kan, is jou pad na die ewige lewe. Dankie. Dankie, Andrew. Dan loop julle almal saam om lekker koffie en tee te kom vir dit. Die kerkraad nooi julle uit om jy wil net sê so. Lionel, bring gou vir my daai mikrofoon dat ons hom mooi kan hoor sy laaste. Want kyk dit, die laaste woord is altyd met Anderson. As ons nou mooi goeders het en almal vergeet om dankie te sê, dan doen Andrew dit altyd sê. En ek wil net voor hom Andrew praat sê, ek het al so baie vir hom gesê. Met hom in my lewe sal ek nooit 'n probleem hê met myself deel nie, want hy sê altyd vir 'n mens sulke mooi dinge. Nou Andrew, ons wil gou graag vir jou laaste woord dan sê. Gee. Môre dominee en môre gemeente, dit is wonderlik om hier saam met julle te kan wees. Pretoria is so 'n bietjie warmer, maar toe ek hier inkom, toe is dit so warm en dit is net die wonderlike gees en gesindheid van hierdie gemeente. Dominee, ek is baie lief vir dominee, hy is 'n wonderlike predikant. Hy het 'n deel van my naam, ek is Andrew Matthys. En hy kan baie hard werk. Jy weet, hy moet van Potchefstroom af ry, Carletonville toe, hy moet hospitaal toe ry, hy moet siekes gaan besoek. En hy het baie dinge om te doen, maar hy werk baie hard en hy bring vir ons pragtige boodskappe. Dominee, ons is baie lief vir jou. En nie net ek nie, die hele gemeente weet ek is lief vir jou. Ons waardeer dit verskriklik baie. Baie dankie dat jy my uitgenooi het hierheen. Dit is 'n wonderlike geleentheid. En ek wil ook vir David, wat die voorsitter van die kerkraad sê, saam met sy manne, dat julle agter my rug gebid het. Ek waardeer dit hoor. Ek het so baie dinge om te vertel, maar ek wil jou net een ding vertel. Later het ek hier by die verwinkel het ek gaan werk. En toe kom daar 'n vrou eendag, maar sy drink toe 20 liter verf. Sy sê ons moet die verf bietjie donkerder maak, hy's te lig. Ek sê vir haar, ons kan dit nie daar donkerder maak nie, ek moet dit fabriek toe vat, Alberton toe. Ek laai toe die verf in die bakkie, sit nog voor langs my neer, en ek ry Alberton toe. En so halfpad, toe kom mekaar verby en hy sny my en ek af van die pad en ek is tussen bome en goed deur. En al die verfspat, droom gaan oop, spat oor my. En so oom en tannie kom nader om te kom kyk wat nou gebeur het. En toe hulle so kyk, en hulle sien maar die man is vol bloed. Toe sê die oom vir die tannie, nee, kom ons loop liewers, ons gaan nie hierdie man kan help nie. En toe ek by die huis kom, toe het ons bediende my sien en ek is vol bloed. Daar is so muur tussen ons en die bure en sy spring bo oor die muur en sy roep die bure en sy sê kom, die ouma is besig om dood te gaan asseblief. En so het ek nou vreeslik lank gesukkel om daardie bakkie weer skoon te kry van die verf. Ja, baie dankie aan almal en dankie aan die gemeente en mag dit wonderlik met julle gaan. Ek is baie lief vir julle en daaroor wens ek dat dit wonderlik goed met julle sal gaan. Baie dankie. Dankie dominee. Dankie Andrew vir die woorde. Ja goed, dankie dat julle ook van Andrew hier toe gebring het. Ek nooi julle dan namens die kerkraad uit om 'n koppie koffie en tee en 'n paar verversings te kom nuttig, wat ook julle dan Andrew persoonlik kom groet en dan om seën groet en dan afskeid van hom te kan neem. Dankie hoor. Ek wil dominee baie dankie sê en ek wil die oraliste baie dankie sê. Sy is so oulik, julle weet net die dag was hier 'n ander predikant
Toe sê hy maar, die oraliste is deesdae skaarser as die predikante. En sy is vir ons baie werd. Ek wil dankie sê vir die karwag daar buite wat altyd daar in die koue moet staan. Ek wil dankie sê vir Annette en vir Elise wat altyd hier op die tafel hier voor vir ons uitbeelding bring van die kerkse geskiedenis van daardie week. Baie dankie daarvoor. En dit is werklik lekker om hier te wees. Baie dankie aan almal, ek het groot waardering daarvoor. En dan wil het ek 2 stukkies goud gebring, in elke sak goud. Maar ek het, jy weet, goud is deesdae geweldig duur en die prys is geweldig hoog. En ek het die 1 stukkie goud wat ek hier het, wil ek vir Michelle gee, dis my skoondogter. En die ander stukkie vir jou, kom my seun. Ekskuus gemeente, ek het so maklik. Maar weet jy dat daar te weet so baie vir my gedoen, ek kan hulle nie genoeg bedank nie, is dierbare mense. En dit doen nog steeds baie vir my, en ek waardeer dit geweldig baie. En dan wil ek vir Marius ook baie dankie sê, die taxi-drywer. Hy het my oral rondgery. Marius, baie dankie ook, hoor. Dankie, hoor. Kom ons staan en vang ons die Here se seën. Ons strek ons hande na mekaar toe uit en ons deel die Here se seën ook met mekaar. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die krag en teenwoordigheid van sy Gees met elkeen van ons wees, sonder ook met oom Andrew en sy familie op die pad vorentoe. Amen.